Luister, ek moet jou waarsku vandag. As jy 'n maklike boodskap soek, moet jy na 'n ander kanaal gaan. Vandag sin is, oh my word. Right, so lees ek dit nou. 1 Korintiërs 13 vers 7. Nou mense gebruik altyd 1 Korintiërs 13 by troues oor die liefde en dit moet vriendelik wees en geduldig wees en mekaar opleg. Maar vers 7 is scary. Daar staan: liefde bedek alles, glo alles, hoop alles en verdra alles. Jy het nie nodig om iets te bedek as dit nie skandalig of jy weet as mense skaam is daaroor nie. En as jy iets sou bedek, die enigste rede hoekom mens iets bedek is om die mens vir wie jy dit bedek te beskerm en miskien die verhouding te beskerm. En logika sê vir my, as jy iets gaan bedek, gaan niks verander nie, want hulle gaan nie die gevolge dra van hulle aksies nie en jy weet logika. Maar daar staan dit, liefde bedek alles. En ek dink die enigste ding wat vir my sin maak is die glo alles. Jy kan net iets bedek as jy verstaan, jy kan niks daarin verander nie, jy kan nie die mens verander, die hart verander, niks, nie is die aksies verander nie, maar jy glo in God wat dit kan verander, wat jou verander het, wat nou hierdie situasie moet verander. Dis wanneer jy jammer sê wanneer jy onskuldig is, want dit maak nie saak dat hulle nie kry wat hulle toekom nie, jy vertrou hulle toe aan God wat jy vertrou. So jy glo alles en daarom hoop jy alles. Jy hoop, sit jou hoop, sit jou geloof in daardie Here waarvan ons praat. So onlogies en onwaarskynlik en onsinnig. Nigtere denke sê dit kan nie so werk nie. Maar dis wat daar staan, dis wat liefde is. En dan is daar 'n hele tyd tussen die vertroue in hom sit, die ding bedek en die hoop en alles, waar tydens jy moet verdra totdat die deurbraak kom. My hele self, my trots, my selfbehoud sê hierdie ding maak nie sin nie, maar daar staan dit. En ek vra vir myself, okay, wat beteken dit? Dit beteken liefde is 'n vrug van die Gees. Dit beteken dis opofferend. God se is altyd, hy skyn sy son oor die geregtiges en die ongeregtiges. Hy reën oor hulle almal. 'n God wat so ingedoen word en misinterpreteer word en verag word soos wat hy word deur mense en ons trots en al ons twak. Hy hou nie op om ons lief te hê nie. Hy hou aan. En dan word dit aanbidding. Die bedek, die glo, die hoop, die verdra is aanbidding soos enige van daai vrug van die Gees en jy het al die ander vrug van die Gees nodig om daai ene gedoen te kry. Dis nie 'n maklike boodskap die nie. Dis hoekom jy deel is van kerk. Dis hoekom jy mense het dat hulle jou kan vashou terwyl jy verdra, bedek, glo en hoop. Sterkte, want dis wat hardloop is, né? Dit is aanhou wanneer jy nie kan nie en nog steeds staan.